Ek is Eleanor Meyer, 'n mediese dokter. En vandag gaan ek met jou gesels oor seksualiteit. Want miskien het jy nog nooit die vrymoedigheid gehad om met 'n ander dokter hieroor te praat nie. Vandag gaan ons gesels oor iets wat jy dalk skaam is om met jou dokter te bespreek. Ons gaan gesels oor seksuele gesondheid. En dit beteken die vermoë om seksualiteit en jou seksualiteit te geniet. Om dit te sien as 'n geheel, as deel van jou emosionele en jou fisiese welstand. Daar is soms 'n rede om tog hierdie onderwerp met jou GP aan te raak. Vandag gaan ons kyk na hierdie redes. Die eerste hiervan kan wees wanneer seks pynlik of onmoontlik is. Indien jy sukkel met pynlike seks of glad nie seks kan hê met jou lewensmaat nie, omdat dit net te seer is, is daar verskeie mense wat hierin spesialiseer. Gaan kyk aanlyn by My Sexual Health en maak 'n afspraak en maak seker dat jy by 'n kundige uitkom wat verskeie opsies bied om hierdie te adresseer. Indien seks net pynlik geword het, is dit moontlik dat jy net 'n lubricant of 'n gel of 'n vloeistof kort om te help. Indien dit meer as dit is, gaan bespreek dit met jou dokter. Die tweede rede hoekom jy dalk met jou dokter hieroor moet praat, is wanneer jy sukkel met 'n lae seksdryf. Om 'n verlaagde libido vir 'n periode te hê, is absoluut normaal. Ons almal gaan deur stresse en tye wanneer die kinders ons wakker hou in die aande of wanneer ons te hard moet werk of ons bekommerd is oor finansies of gesondheid van 'n geliefde. En dan is dit moeilik om oor dinge so seks te dink. Maar wanneer dit te lank aanhou of wanneer jou lewensmaat hieroor kla of wanneer jy self hieroor bekommerd voel of agterkom jy's glad nie meer lus vir seks nie. Jy dagdroom glad nie meer om jou geliefde te omhels in die nag nie. Dan moet jy wonder of dit nie iets is wat jy dalk met jou dokter behoort te bespreek nie. Daar's verskeie mediese oorsake vir 'n lae libido. Onder andere kan dit jou skildklier wees of hormonale vlakke. Dit mag dalk medikasies soos antidepressante wees of sekere ander antihipertensiewemiddels wat 'n invloed het op die vermoë om te ejakuleer of 'n orgasme te bereik of net om lus te wees vir seks. Behalwe vir lewenstylfaktore en onderliggende mediese oorsake kan menopause of swangerskap ook veroorsaak dat jy heidaglik nie lus is vir seks nie. Indien jou dokter saam met jou al die fisiese oorsake uitgeskakel het, moet jy ook self kyk na onderliggende emosionele of sielkundige oorsake. As jy en jou geliefde beklei het en daai saak is nog nie opgelos nie, of as daar konflik is in jou huis, as jy as kind dalk deur mishandeling gegaan het, of sukkel heidaglik met depressie, of 'n ander onderliggende emosionele stressor het, kan dit alles bydra daartoe dat jy heidaglik nie 'n hoë seksdryf of libido het nie. Indien dit die geval is, maak 'n afspraak met 'n terapeut of gaan drink 'n koppie tee saam met 'n vriendin en bespreek die goed wat jou pla of sê vanaand vir jou lewensmaat, jy wil met hom of haar hieroor gesels en maak seker dat jy alles wat pla uit die weg ruim sodat jy weer by mekaar kan uitkom en kan connect. Daar is ander redes hoekom jy dalk met jou dokter oor seks moet praat. En die een is dalk dat jy 'n swangerskap wil voorkom. Gaan praat met jou GP oor die verskeie kontrasepsie opsies wat beskikbaar is op die mark. Vandag is daar nie net meer inspuitbare stowwe en pille op die mark beskikbaar nie, maar jy kan ook nou vir jou 'n Mirena laat insit via jou serviks in jou baarmoeder of nog makliker, 'n implanon in jou arm laat implant wat 'n langtermyn kontrasepsie oplossing is en verwyderbaar en omkeerbaar is. Net so is dit belangrik as jy dalk 'n afskeiding het of bekommerd is dat jy 'n seksueel oordraagbare siekte mag opgetel het, dat jy met jou dokter daaroor gaan praat. Het jy geweet 1 uit 4 gevalle van seksueel oordraagbare siektes kom by tieners voor? En daarom is dit dalk iets wat jy met jou dogter ook moet bespreek. Seksualiteit is iets waar jy gemaklik mag voel. Dis iets wat jy met jou man kan bespreek, waar jy met jou dogter moet praat en waar jy met jou GP kan gaan praat. Doen die moeite as iets jou pla en kry iemand wat saam met jou hieroor kan gesels. Seksualiteit is deel van jou emosionele en fisiese gesondheid. Kies om dit hierdie jaar te geniet.